Daar is niks wat jy mee kan doen nie. Rulebreakers. Ek het al baie tragiese botsings gesien al ook. Vooral waar daar kinders betrokke is. Troublemakers. Ek was opgesteek. Was op die hospitaal toe wat ek aan buik gebleef. Is dit ook trek, is dit verkracht, is dit verkrachtingstrek? Kan jy sê? Kan jy nie. Ou hoor maar elke dag van mense wat hulle doodmaak. My naam is Lindri en ek is 'n slagoffer van weerwraak pornografie. In hierdie reeks vertel die mense hulle eie stories. And there's many things in Crusaders what it stands for. It's brotherhood, it's loyalty, honesty, respect. Meeting adjourned. Swartskaap is a maverick.